Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dankie dat jy saam is. Ons oorwinter selfs in Augustus hier in die Psalms. Ons is Psalm 25 vandag. En hierdie is 'n unieke Psalm. Ek wens ons het tyd om stadig deur te gaan, want hierdie Psalm word geskryf op die alfabet, die Hebreëse alfabet. So hy vat in ons taal A en dan skryf hy Almagtig is die Here. B, betroubaar is die Here. C gaan ek nie nou probeer in Afrikaanse woord soek met C nie. Maar so gaan hy deur en hy skryf die alfabet en op elke eerste letter van die alfabet maak hy hierdie poëtiese aanbidding vir die Here. En daar's 'n paar sulke psalms tussen hakies. Dis nie Psalm 25 is nie die enigste een nie. Maar hoor net hierso, Psalm 25 vers 1 tot 3, 'n Psalm van Dawid. Dan begin hy Alef, dis nou die A. Na U, Here, hunker ek. Bet, dis die tweede letter, my God, op U vertrou ek. Laat my tog nie beskaam staan nie. Laat my vyande nie jubel oor my nie. Gemel, ja, niemand wat op U wag sal beskaam staan nie. Maar hulle wat sonder rede ontrou is, sal beskaam staan. En so gaan hy aan en ek wonder as ek en jy bietjie kan tyd vat en gaan skryf die alfabet A en dan skryf jy langs aan 'n woord wat jy aanbidding aan God wil bring, en B en C en D en E, en dit gaan 'n bietjie kreatiwiteit vat en bietjie taalkennis en woordekennis, maar ek dink ook dit gaan iets aan jou hart doen dat jy God aanbid met die alfabet. So wat van jy vat nou tyd, jy kan verder lees natuurlik Psalm 25. Hierdie Psalm gaan oor Here, ek hunker na U. Here, moet nie my oorgee aan my vyande nie. Here, hoor my gebede. Here, ek is betroubaar. Ek soek na U, Here. En ek dink dis 'n pragtige Psalm, net die woorde self. So jy kan of net die woorde van die Psalm geniet of jy kan gaan speel met die alfabet en self jou eie Psalm skryf. Wel, ons praat altyd, jy weet, Dawid was 'n man so na God se hart. Nou wat van jy word iemand na God se hart deur die alfabet Psalm te skryf, jou eie een. Hoe klink dit vir uitdaging? Skryf jou eie Psalm, 'n alfabet Psalm. En begin met die letter A, B, C, D en jy skryf hoe dankbaar is jy, hoe groot is hy, hoe ewig is hy. En jy raak net al hoe meer kreatief met hoe groot is God. Hy is betroubaar. Hy is werd om aanbid te word. So kom ons gaan vat tyd en ons gaan skryf 'n aanbiddings alfabet Psalm. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, as ons so stil word en ons begin stilte tyd hou en ons begin skryf en ons begin kreatief dink, dan kan ons nie anders as om net agter te kom hoe groot is U, hoe groot is U, Here. Hoeveel redes het ons om U te aanbid? Hoeveel redes het ons om lof aan U te bring? Al gaan ons deur 'n dal van doodskaduwee, daar is meer redes om te sê U is groot, U is magtig, U kan alles doen. U sal my nie oorgee aan my probleme, my vyande, my tekortkoming, my siekte, my uitdaging. Nee, U is groter, Here. So Here, nou as ons sit en stilte tyd hou, help ons om kreatief te skryf hoe groot is U. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.